aarde, voor die aarde in. Juich ons oor die een, wat mense verander, breed uit op zonde en loop die Heer. So kom, laat ons zijn in die more, en zijn in die hand. Kom, laat ons zijn door die zon opkom, en alles wat asem heet, zing en zing, en zing in die more, en zing in die hand. Kom, laat ons zijn door die zon opkom, en alles wat asem heet, zing. Oh, julle, kom ons hê 'n verwagting vir oggend. Ek ervaar so dat die vyand het reg gekry om in van julle se lewens in jou verhouding met die Here jou verwagting te kom steel. En as jy gaan kyk in die woorde, of as jy gaan kyk wat die betekenis van waiting on the Lord is in Hebreeus, dan beteken dit toe ek be expectant. Wanneer jy met hom praat, wanneer jy in die binnekamer op jou stoel sit en jy praat met hom, is dit nie so relaxed, ag Here, kom beweeg maar as jy wil nie. Dis op die edge, like on the edge of your seat. Soos, Here, ek kan nie wag om te sien wat jy nou gaan doen nie. Het jy daai verwagting volgend? En as jy nie het nie, bid en vra die Heilige Gees om in hierdie seisoen iets niets te kom wakker maak in jou. Ons het agter so gevoel en is so bevestiging dat daar was 'n wildernistyd waar God die bruid in die wildernis ingeroep het. Hierdie tyd om ons aandag te kry, om haar aandag te kry, sodat hy met haar hart kan praat. En is so asof ons kan voel in die atmosfeer dat is tyd vir die bruid om weer uit die wildernis uit te beweeg en ons stans in te neem. Is julle reg vir dit? Ok, kom ons worship om volgende. Yes, gooi om. Like you want to, and come like you want to, Jesus, have your way, and God of the breakthrough, nothing can stop you. Let your freedom reign. You're falling now like heaven's rain, enthroned upon your children's praise. You're tearing down our barricades as we say, we welcome the healer in this place. We welcome the author of our faith. We welcome the God who makes a way. His name is Jesus. His name is Jesus. Yay! You're falling now like heaven's rain, enthroned upon your children's praise. You're tearing down our barricades
as we sing, we welcome the healer in this place. We welcome the author of our faith. We welcome the God who makes a way. His name is Jesus. His name is Jesus. We welcome the healer in this place. We welcome the author of our faith. We welcome the God who makes a way. His name is Jesus. His name is Jesus. Oh Jesus, we are expecting this morning. Ons wag in afwachting vir U, Heilige Gees. Kom beweeg in hierdie plek, kom blaas deur hierdie plek. Let your living waters fall on sons and daughters. We will not resist your heart. Come and bring the breakthrough. We surrender to you. All our hope is in you, God. Kom ons vra hom nou, sing het uit. Let your living waters fall on sons and daughters. We will not resist your heart. Come and bring, let's sing it out. Come and bring the breakthrough. We surrender to you all. Our hope is in you, God. Let's sing it out. We welcome the healer in this place. We welcome the author of our faith. We welcome the God who makes a way. His name is Jesus. His name is Jesus. We welcome the healer in this place. We welcome the author of our faith. We welcome the God who makes a way. His name is Jesus. His name is Jesus. We welcome the healer in this place. We welcome the author of our faith. We welcome the God who makes a way. His name is Jesus. His name is Jesus. Let's give him a shout of praise. Woo! Oh Jesus, we just welcome you in this place. Jy's so welkom om te beweeg deur ons harte, deur hierdie plek. Here, ons weet dat U ons wil aanraak, Here. U woord sê ook dat you inhabit the praises of your people. Here, ons weet U sê your presence changes lives forever. Ons rig ons fokus op U vandag, Here. The author of our faith. Vat net 'n oomblik, praat net met hom, fluister net vir hom hoe lief jy hom het. Hoe mooi hy vir jou is. Just minister unto his heart, just for this moment. Oh, Jesus. Oh, ons is so lief vir Jesus. Hy is so mooi. Hy is die een op die troon. Hy is die een, die enigste weg, die waarheid in die lewe. The only way into the Holy of Holies. The only way into the presence of Abba Father. Come Holy Spirit. My
Jesus, my Savior. Lord, there is none like you. For all of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength, let every breath, all that I am, never cease to worship you. Let's sing it out. Shout to the Lord, all the earth, let us sing.
Nothing compares to you, Jesus. Nothing compares to you, Jesus. Nothing compares to you, Jesus. Just look at him and sing it out. Nothing compares to you, Jesus. Nothing compares to you, Jesus. Oh, just raise your hands and sing it out to him. Nothing compares to you, Jesus. Nothing compares to you, Jesus. You are beautiful. Nothing compares to you, Jesus. Nothing compares to you, Jesus. One last time. Kijk net voor. Nothing compares to you, Jesus. Alweer je staan met je oor toe, sien jezelf op die see van glas volgend. En soos jy afkyk en jy sien jou reflectie in die glas, hoor jy hoe die kroone val voor sy voete. En soos jy opkyk, sien jy die hemelwesens wat roteer om sy troon met oor bedek, hulle hele lichaam vol. En sien hoe die ouderlinge in 'n plek van oorgawe hulle krone voor sy voete neergooi. En hulle sing heilig, heilig, heilig is die Here God die Almagtige. Ja, dit is tans besig in hemelse plekke. En vandag het ons die voorreg as gevolg van die kruis om deel te neem aan die song en die worship wat tans besig is in die hemelse plekke. En weet dat soos jy voor hierdie troon staan, dat jy gemaak is vir die plek. Eerste, om alles wat jy is en alles wat jy het neer te gooi by sy voete en te reageer op sy skoonheid en sy majesteit, te reageer met 'n hart van dankbaarheid vir die kruis. And I love your faith.
Face it, sing it, just look at him this morning. And I love your face, and I love your kisses, Jesus, and I love your embrace, and I was made for intimacy. Let's sing it out to him. And I was made for intimacy. And I was made for intimacy. And I was made for you. Sing it out. I was made for intimacy, and I was made for intimacy, and I was made for you. I love your faith, and I love your face, Jesus. And I love your kisses. Oh, how we love. And I love your embrace. Oh, and I love your presence. Oh, just tell him how much you love his face. And I love your face. And I love your kisses. Oh, beautiful Jesus. And I love your embrace. And I love your presence. I was made, let's sing it out. I was made for intimacy, and I was made for intimacy, and I was made for you, yeah, and I was made for intimacy. And I was made for intimacy. And I was made for you. And I love your face. And I love your kiss. Oh, Jesus. And I love your embrace. And I love your presence. Oh, I love your face. Just one more time, Latina. And I love your face.
And I love your presence. I was made for intimacy. Besef net, voor ons in het ingaan, besef net julle daai posisie waarvoor die eerste geskape was. Ons is so geneig om te jaag naar die tweede gebod toe. Van kom ons gaan naar die nasies toe, kom ons raak ons naaste aan. En dit is definitief op Godse hart. Maar ik wil vir jou sê dat ek ervaar so in die seisoen dat die Here besig is om die kerk terug te bring na eerste liefde toe. Daai plekkie, daai kostbare plekkie, soos hulle in Engels sê, the secret place. Daai plekkie waar jy soos Maria jou flesie voor sy voete uitgooi. Daai intieme plekkie is die plek waarvoor jy eerste geskape was, julle. En die gevaar is, as jy so gaan focus op die rest van die gebooie en op die tweede gebod, maar jy skeep daai plekkie af, dan gaan jy op een plek om wat jy sê, ek kan nie meer nie, ek voel so uitgebrand. Maar weet jy hoekom? Dis omdat jy dit uit jou eie kracht doen. But when you move from out of the secret place, van die plekje waar jy met hom commune in verhouding, nie in godsdienst nie, maar in verhouding, intiem, waar hy met jou praat en jy met hom. As jy vanuit die plekje beweeg, kan jy sterk hardloop, soos Paulus sê, tot die dag wat Jesus kom. En sal jy voor hom staan en hy sal die kroon op jou kop sit en hy sal vir jou sê, well done, my good and faithful servant. Ek ken jou, Enrico, ek ken jou. Hoe ken ek jou, die tye in die binnenkamer wat ons hart tot hart gepraat het, face to face. Ek ken jou, ek weet wie jy is. So soos ons hierdie net weer sing, I was made for intimacy, mag. Ek weet betek jy sê die herhaal, van julle dalk frustrerend, maar weet julle wat, in die oomblik kom die Heilige Gees en hy skryf iets op jou hart. En die Gees doen iets wat geen mens kan doen nie. So terwijl ons het sing, wees het so bewus van dit. And I was made for intimacy. And I was made for intimacy. And I was made for you. And I was made intimacy, and I was made for intimacy, and I was made for you. Dank je, Here. Ons was gemaakt vir hierdie plek. We were made for this place to drink from you, the endless well. For our hunger and our thirst to be quenched and satisfied only in this place.
Wil jy net vir 'n oomblik net daar waar jy is, net 'n oomblik vat en jou oë toemaak en regtig net op hom fokus. En ek wil hê hierdie volgende woorde moet by jou lippe uitkom. Only you, Lord. Only you, Lord. Om vanoggend 'n verklaring te maak, net U, Jesus. Familie, en ek wil hê jy moet weet dat die oomblik wanneer jy ja sê vir hom, dan sê jy nee vir die wêreld. You're not choosing him in addition to. Dis nie, hy kom nie net by nie, dis nie hom en die wêreld nie, dis net hom. En die oomblik wanneer jy ja sê vir hom, dan beteken dit nee vir iets anders. Dit beteken nee vir die wêreld. Terwyl ons besig is om te worship, hoor ek hier die woorde wat Jesus vir Paulus gesê het toe hy nog Saulus was en hom ontmoet het op die pad van Damascus. Sê Jesus vir hom, it's hard for you to kick against the goads. Met ander woorde, Jesus sê vir hom, joh, maar jy is hardkoppig. Jy is so hardkoppig. Ek is klop al so lank in jou hart, ek is al so lank agter jou aan, ek het al soveel waarheid gebring, ek het al soveel keer uitgereik na jou toe, ek het al soveel keer my hand uitgestrek na jou toe, jy is so hardkoppig, dit vat letterlik vir my om voor jou te kom staan, voordat jy eers buig. En ek ervaar so hoe daar mense is in hierdie plek, en dalk is jy op livestream, maar ek ervaar hier mense in hierdie plek wat so hardkoppig is, wat wag vir iets meer as Jesus. Ek wil vandag vir jou sê, daar is niks meer as Jesus nie. Daar is nie 'n groter blessing nie, daar is nie 'n groter deurbraak nie, daar is nie 'n groter antwoord nie, dis Jesus en dis net Jesus. Weet jy dat die hemel die beste prys betaal het die oomblik toe hulle vir Jesus gegee het? Toe God vir Jesus gee, kon hy letterlik nie meer gee nie. Ek hou van wat Todd White sê, hy sê, heaven was bankrupt. Die hemel het letterlik sy bankrekening leeg gemaak en Jesus gestuur om jou te kom loskoop, om ons te kom loskoop. En ek ervaar hoe Heilige Gees vanoggend weer kom en klop op harte, hoe Heilige Gees kom en kom trek op harte en vanoggend vir jou kom sê, hou op hardkoppig wees. Die woord van die Here sê, die dag wat jy my stem hoor, moenie jou hart verhard nie. So ek wil geleentheid gee vir jou om te respond. Ek gaan nie altar call maak nie, ek gaan jou nie vra om voor te kom staan nie. Hierdie is 'n oomblik tussen jou en Jesus. Weet ek, kom ek sê dalk net die volgende eers. In die week het ek 'n gesprek met 'n ongelowige, persoon wat nie die Here ken nie. En die persoon sê vir my, ja, ek het al die Bybel deurgelees, maar dit maak nie vir my sin nie. Sê ek vir, dis great, maak ook nie vir my sin nie. As jy jou hart vir Jesus gaan gee omdat hierdie vir jou sin maak, wil ek vir jou sê, lees jy die verkeerde Bybel. Hier's goed hier binne wat nie sin maak nie. Hier's goed hier binne wat jy nie gaan verstaan nie. Hier's goed hier binne wat ek nou nog nie verstaan nie. Sy sê vir my, ja, maar hoe kan jy dan glo in hom? Want ek, en hier's my antwoord aan haar. Ek sê, my geloof is nie intellektueel nie. Ek glo nie in hom omdat ek hom verstaan nie. Ek glo nie in hom omdat ek weet hoe hy is nie. Ek glo nie in hom omdat ek presies die Bybel verstaan en alles wat hy aangaan nie. Ek glo in hom want ek het vanoggend met hom gepraat en hy het met my teruggepraat. Ek glo in hom want ek het hom al gesien. Ek glo in hom want hy stel belang in my lewe. Ek glo in hom as gevolg van sy goedheid in my lewe. Dis hoekom ek in hom glo. En niemand kan stry met die feit dat ek hom gesien het nie. Niemand nie. Dit is my getuienis. Jesus is vir my genoeg. En hoor jy wat ons nou net gesing het? Choosing anything but you will only leave me dry. Will only bring me ruin. En as jy dit nie glo nie, dan gaan jy die hele tyd iets anders kies. Jy gaan die hele tyd iets anders kies. Maar jy gaan iets anders kies en jy gaan agterkom, ja, dit was ook nie genoeg nie. En jy gaan weer iets anders kies en jy gaan agterkom, ja, dit was ook nie genoeg nie. En jy gaan die heeltyd leeg bly binne in jou nag, gaan die heeltyd nie vervulling wees nie, want jy het nodig om van die lewende water te drink. Jy het nodig om van die lewende brood te eet. En as jy dit nie doen nie, sal jy dors bly en jy sal honger bly. En kan ek net vir die volgende oomblik net geleentheid gee vir jou, net waar jy is,
om net jou oor toe te maak, en uit jou eie uit, net as jy weer, dis jy wat hardkoppig is vandag. Om net oor te gee en te kan sê, Here, hier is ek vandag. Ek wil ophou hardkoppig wees, Here. Ek wil ophou weghardloop. Ek wil ophou verskonings maak. Ek wil ophou maak dat die dinge wat ek nie verstaan nie my weghou van wie jy is, Here. Ek wil jy ken met alles binnen my. Ek wil jy ook sien. Ek wil ook met jy praat. Ek wil ook jy stem hoor. Heilige Gees, dankie dat jy nou minister, dankie dat jy nou harte aanraak, dankie dat jy nou oortuiging bring. Because it's you, Lord, who convicts the world. No one else. No one else. It's you, Lord. No one else, Lord. Partykeer is my so honger vir meer van die Here dat 'n mens van geleentheid tot geleentheid hardloop en van kerk tot kerk hardloop, want jy weet jy is op soek na iets, maar jy weet nie wat nie. En ek wil vir jou sê, geen kerk kan vir jou bied wat Jesus vir jou kan bied nie. Geen pastoor kan vir jou bied wat Jesus vir jou kan bied nie. En as jy kerk toe gaan as gevolg van hoe die kerk vir jou is, of as jy kerk toe gaan as gevolg van hoe die pastoor vir jou is, iewers gaan hulle kortval. Jesus. Is Jesus. En hier by kruis en rasie wil ons sy bruid wees. Ons wil hom lief hê. Ons wil doen wat ons doen as gevolg van wie hy is. Terwijl ons in sy teenwoordigheid is. Skies ek jy so op die spot so daar achter. My ou met die blauwerige donkerblauw. Jy staan so met jou handen gevou. Met een mooi wit. Is dit die G-Shock watch wat jy aan het. Ja. Ek wil vir jou eenvoudige woord gee. Ek ervaar so compassion van Vader af vir jou. As sy seun. Ek sien dat Vader my wys vir 'n lang seisoen was jy deur gestoei met hom. Ek dink dalk meer 'n soeke oor wie hy regtig vir jou is. En hoekom jy hom gekies het lank terug. En ek ervaar so in hierdie soeke vir hom. Het dit asof dit regtig swaar geraak het op jou skouers. En dit het amper 'n ding geword van jy meet jouself elke week, jy meet jouself elke dag. En die oomblikke wat jy val, voel jy net soos, ach, ek het alweer gemis, en ek is nie waardig nie, en ek voel so met daai staanspoor en die manier hoe jy dit approach, ervaar ek so dat Vader vir jou vandag opnuut wil bewus maak van sy genade vir jou, as sy seun. En as sy pa, het jy kiddies, nou? Okay. En ek ervaar so brother, dat hy jou in 'n nuwe seisoen invat waar hy die laste van jou skouers kom afval. Where it's really not about performance in front of your Abba. Waar jy soos by Baba van jou in die arms van jou Abba sal kom lê en jy in sy oë sal kyk en dat jy sal weet dat niks wat jy meer kan doen of minder gaan doen, gaan sy liefde vir jou verander nie. En ek ervaar so dat hy jou so anders, praat nou mooi Afrikaans vandag, maar that he is encouraging you, he's just pushing you out, my son. En ek ervaar toe vandag hoe hy vir jou sê, my seun, ek is jou grootste supporter. Maak jy saak die weight van man wees, die weight van pa wees, die gewig van ek moet kos op die tafel sit elke maand.
Hy sien die intentie van jou hart en hoe jy wil voorsien vir jou familiekie. Maar meer as ooit in hierdie seisoen soek hy jou hart. Nie uit performance, uit nie uit hoeveel boksies jy kan tik elke week oor Jesus, ek het dit uiteindelik reg gedoen. Not that, just resting in his grace that will equip you to walk in spirit and in truth. En kan ek vir jou bid, okay, so jy nie net jou hande net so net ontvang, ja, maak net oop. Just relax in his presence. Here, dankie dat ek vir my brother kan kom bid en vir sommer vir julle in die huis vra wie net hulle hande uitsteek na hom toe nie. Here, ek voel so net eers dat hierdie is 'n veilige plek. Brother, dat jy sal weet dat hierdie is 'n veilige plek. En meer as hierdie plek is die binnekamer plek voor hom nog veiliger. Where you can be raw and honest and real with your Abba Father. Here, en ek bid in hierdie seisoen dat u hom so naby sal trek, dat u sy oor sal druk teen die borskas. En dat hy sonder twyfel sal kan sê, maar ek ken my Abba se hartklop. Ek ken sy stem. Here, dankie dat ons kan verklaar dat soos wat in die woord sê, that your grace is enough. Your mercies are new every morning for hom ook vandag. U genade is genoeg. Hy roep hom nie om te perform nie. Hy roep hom nie om te strive en al die regte boksies te tik nie. Hy roep hom nie eers om 'n perfekte man of 'n perfekte pa vir sy baba te wees nie. Hy roep hom net om gewillig te wees. Hy roep hom net om sy hand op te steek en sê, Here, hier is ek, vorm my en maak my. Lei my deur die gees. Gaan ek altyd alles verstaan? Nie, ek gaan nie. Maar ek vertrou u met my hele lewe. Dankie Here dat in hierdie seisoen ek sien hoe u sy hart diep sny met 'n vaderlike liefde like no other. That will wound his heart forevermore. En brother, ek ervaar sommer net dat die wêreld het nog nie gesien wat in jou lê nie. Ek ervaar so in hierdie seisoen jy soos 'n blom gaan wees wat gaan oopmaak en God gaan sy reën stuur. En God gaan sy son stuur oor jou en jy gaan reageer op dit net soos daai sonneblomme wat draai, wat hulle koppe draai. Ervaar ek so oor jou lewe. So Here, ek bid vandag dat U hom sal seën. I pray that you ravish your love upon him. In Jesus naam. Amen. Die vrou wat hier staan, sal jy my vorentoe kom asseblief? Ja. Die Here wil genesing bring in jou hart en ek voel ons baie seer. Sal jy vir my agteraan kom staan? Ja, asseblief. Of 'n man. Is dalk beter, nee. Staaf my agteraan asseblief. Ek sien seer in jou. Ek sien letsels. Die Here het vir my 'n groot snywond gewys waar daar steke is en ek ervaar 8 steke, 7, 8 steke. Het jy so 'n plek? Nee. Okay. Alright. Fisies. Het jy 'n plek? Met steekwonde. Steek nee. Ek voel soos wat ons buite letsels sien, kry ons partykeer binne so seer dat ons nie weet hoe om dit te hanteer nie. En Jesus is ons geneesheer. Hy hernuwe ons denke. Hy laat jou nuwe dinge sien in die lewe en dit voel vir my of jy amper plek is waar jy voel jy is minderwaardig en die Here sê hy is klaar, hy wil hê jy moet dit nou neersit. So that sword that you have in your hand, you have to surrender it because he's the battle, he's got the battle, he will fight for you. So ek gaan die mic teruggee. Terwyl hulle besig is om te bedien, is daar nog iemand wat 'n woord het wat hulle graag wil deel. Iemand wat ervaar, hulle moet na iemand toe stap en vir iemand bid. En nog iemand, dan kan jy dit nou doen. Na iemand toe stap en vir daai persoon bid, is jy meer as welkom. Kan ek dalk ook die volgende vraag vra, is daar enige iemand in die plek wat die Here vertrou vir deurbraak in hulle fisiese, vir genesing? Enig iemand, wil jy net vir my hand opsteek, nie? Daar's 'n hand. Okay, kan ek so vra, sal jy asseblief my jou hand ophou? En dan familie, julle weet nou al hoe werk dit. Wil jy na iemand toe stap? As dit jou familielid is wat langs jou staan, stap na iemand anders toe. Partykeer is die familiariteit ding nie goed nie. Stap na iemand anders toe en ek wil hê jy moet vra wat fout is en net spreek lewe, spreek genesing. Okay.
Wat asseblief nie jou hand laat sak totdat jy daar nie iemand by jou is nie. Asseblief. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Daar's nog 'n hand op daar. Daar's nog 'n hand op daar. Enige iemand wat daar kan help. Thank you Lord. Thank you Lord. Dankie Heilige Gees. Dankie vir geneesende hand, Here. Thank you for your healing, Lord. Thank you for your healing, Lord. Vader, ons kom vandag en ons sê ja en amen op die woord. Ja en amen op die feit dat U 'n geneesheer is. Here, en dat U is intentioneel daaroor, U hart is om te genees. So ek bid, Vader, ek ervaar so, hier's mense in die plek waarvoor mense al gebid het en daar het niks gebeur nie. There's an unbelief now. Maar Here, ek bid, kom ons ongeloof tegemoet. Come and move past that in the name of Jesus. Release healing in this place. In Jesus naam, Here. In Jesus naam, dankie Here. Amen. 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 Awesome, Jelle. Dankie, dankie, dankie. Sorry oor die mic wat geval het. Dit was my bad. Moet nie vir die pastoor sê nie. Ek dink die mic het dalk seer gekry. Hy gaan dalk met my raas. Dit was 'n rookie mistake, ek is rarig, vra om verskoning. Ek wil eintlik net gou die geleentheid gebruik om vir ons tegniese span net baie dankie te sê. Ek weet nie of julle het, obviously die musiekspan is, ons is rarig dankbaar vir wie julle is en dit wat hulle gedoen het. Julle gesien, daar's 6 van hulle wat hier op die stage gestaan het. Daar agter, dit vat meer mense om dit wat hiervoor te laat gebeur as wat hiervoor is.
Okay, daar's, ek denk 7 of 8 mense daar achter wat bezig is om seker te maak dat allemaal op livestream kan sien en kan hoor en jylle ook kan sien en jylle ook kan hoor. En Karen, jy het so goed gedoen met die woorde vandag. Dis well done. Ek moet eerlijk waar vir julle sê, ek, gewoonlik as ek worship, kyk ek nie vir die woorde nie, soos glad nie. Want vir my gaan het nie oor die woorde nie, maar ek het, soos met die eerste song, het ek na die woorde gekyk en jy is so op die bol gewees met dit wat jy daar so gedoen het, wel dan daarmee hoor, ons waardeer julle, en ek wil het net voor allemaal vir julle sê, ons waardeer elke een van julle, dankie vir dit wat julle doen. Kan ons hulle hande klap gee? Dit is awesome, daar is rarig mense wat al deel geword het van ons familie, en wat deel geword het, en hulle self ook ons online familie noem, as gevolg van dit wat ons doen op Facebook, en die livestreaming wat ons daar doen, en die livestreaming kan nie gebeur as dit nie vir hulle is nie. So ons waardeer julle rarig baie, hoor, genuine baie. Ok, so, ek gaan wegspring, ek wil hê, jy moet asblief saam met my blaai na Johannes 14 toe, ek het 'n kort gedagtekie wat ek met, ek het gesê ek jok nie van die kansel af nie, maar ek dink ek het ook nou gejok. Ek gaan my best probeer dat het kort is, maar ek kan dit nie beloof nie. Wat is kort? Wat is kort? Kom ons definieer dat ek net eers kort. Is kort 'n uur, is dit kort? Nee, dan is ek in die moeilikheid. 45 minute, is dit kort? Nee, ook nie. Okay. 15 minute, is dit 15 minute, is dit kort? Okay. Te kort. Okay. Okay, kom ons kyk hoe gaan ons. Familie, ek wil hê julle moet weet dat die oomblik wanneer ons vanoggend stil staan by hierdie woord, dat daar regtig iets in my hart is en wat ek ervaar, Vader, ons as 'n gemeente en ook globaal besig is met die kerk, hoe hy besig is om die kerk weer terug te roep na 'n sekere commitment toe. En dat die Here wil hê dat daar sekere goed en sekere waardes in ons harte sal opstaan. My tema vir vandag is as gevolg van. Maar ek wil eintlik so 'n bietjie gesels oor interne motivering teenoor eksterne motivering. Dis eintlik die hele gedagte daarvan. Maar onthou die tema as gevolg van, want as gevolg van iets gaan maak van waaraf jy gemotiveer gaan word. Okay? In Johannes 14, die van julle wat my goed ken, weet Johannes 14 is my gunsteling gedeelte in die Bybel. Mediteerbaar op, bidbaar op, ons het selfs 'n konferensie wat vloei uit Johannes 14 uit wat ons claim in die naam van Jesus dat ons hierdie jaar die groter werke konferensie gaan hou en dat dit sal gebeur en nie weer gekanselleer gaan word nie, ons het hom al 2 keer gekanselleer of uitgestel, kom ek noem het eers eerder so, uitstel, hierdie jaar gaan hy gebeur in Jesus naam. Maar ek wil hê moet saam met, kom ons lees eers Johannes 14 vers 15 en dan gaan ons na vers 21 toe gaan. Okay. Vers 15 sê, Jesus praat, as julle my lief het, bewaar my gebooie. Vers 21. Wie my gebooie het en die bewaar, dit is hy wat my lief het. Wie van julle verstaan nie wat Jesus hier sê nie? Dink is nogal eenvoudig, nie? As ek vandag in die laerskool hierdie skrifie moet deel en vir die mense vra, kinders vra, verstaan jy dit? Sal hulle sê hulle verstaan dit? Ja, as ek lief is vir Jesus, dan gaan ek sy gebooie bewaar. Met ander woorde, as ek lief is vir Jesus, dan gaan ek doen wat Jesus vir my sê. So, as ek nie doen wat Jesus vir my sê nie, wat sê dit van my liefde vir hom? Kriek, kriek. Ok, kom ons lees weer. Wie my gebooie het en die bewaar, dit is hy wat my lief het. En wie my lief het, hoor hierso, hom sal my Vader lief hê. Maar ek dog God het ons klaar lief. Hom sal my Vader lief hê. So wat sê hy? Hy sê as ek hom lief het en as ek doen wat hy sê, dan sal God my lief het. Maar ek dog God my klaar lief. Ek gaan daai net daar vir julle los, dat julle bietjie aan hom kou. En ek sal hom lief hê en my aan hom openbaar. Openbaar. Die woord openbaar daar in die Grieks is die woord emphantizo. Emphantizo. En dit beteken om letterlik te manifesteer, met ander woorde om letterlik voor jou te staan. So ek wil hê jy moet weet, Jesus praat nie hier van eendag as jy die hemel is, gaan jy hom sien nie. Nee. Hy praat hier van jou aardse wandel, hy praat van jou verhouding met die Here nou. Sê hy, as jy my gebooie bewaar, dan is dit 'n teken van die feit dat jy lief is vir my. En as jy dit doen,
gaan God jou lief hê en ek, Jesus, gaan myself aan jou openbaar en van die sou letterlik manifesteer. Jy gaan my sien met jou blote oë, gaan jy my sien. Vers 22, en Judas, nie die Iskariot nie, met ander woorde die mooier, die beter Judas, sê vir hom, Here, hoe is dit dat u aan ons u sal openbaar en nie aan die wêreld nie? So hoe is dit dat u vir ons jieself gaan wys, maar nie vir die wêreld nie? En hoor Jesus antwoord. Jesus antwoord en sê vir hom, as iemand my lief het, sal hy my woord bewaar. En my Vader sal hom lief hê en ons sal na hom toe kom en by hom woning maak. Ons sal by hom woning maak. Vers 24, hy wat my nie lief het nie, bewaar my woorde nie. Daar is 'n antwoord op die vraag wat ek nou gevra het. En die woord wat julle hoor, is nie myne nie, maar is van die Vader wat my gestuur het. Die woorde wat julle hoor is nie myne nie, maar is van die Vader wat my gestuur het. So hierdie is wat ons moet weet uit daai verklaring wat Jesus hier maak. Hierdie is wat hy sê. Hy sê, dit wat ek nou met julle deel is nie iets wat uit my hart uitkom nie, maar hierdie kom uit Vader se hart uit. So hierdie is letterlik 'n tentoonstelling, 'n blootstelling, 'n openbaring van Vader se hart. Hey my lief, doen wat ek vir jou vra om te doen. Toe ek klein was, weet nie van julle nie, maar toe ek klein was, het ek dalk so klein bietjie motivering van my ouers afgehaat, nodig gehad, vir sekere goeders. Okay? Soos byvoorbeeld, as my ouers nie vir my gesê het wat om te eet nie, of as my ma nie vir my kos gemaak het en gesê het, dit is nou wat jy gaan eet nie, sou ek vir oggend, middag en aand eet 'n Cocoa Pops geëet het. Dit is so. Ek bely dit nou aan julle. Ek was verslaaf aan Cocoa Pops. Ek was verslaaf aan om die Rice Krispies van die Cocoa Pops te eet en die chocolate melkies te drink na die tyd en seker te maak daar soveel suiker in dat die suiker na die tyd agterbly dat ek dit ook kan opeet. Ek was verslaaf daaraan en ek sou dit geëet het in die oggend, in die middag en in die aand elke dag van my lewe. Maar, wie van julle weet, my ma het extern my gemotiveer om dit nie te doen nie, maar om eerder ander kosse te eet, soos daai boom wat 'n mens noem broccoli of blomkool, om van daai boom te eet waarvan God gesê het ons nie mag eet nie, maar nou moet ons daarvan eet. Dis net 'n grapjie. Ek hou actually nou baie van blomkool. Ek dink dit is as gevolg van my ma se waardes wat sy vir my gegee het. Maar toe ek klein was, was dit nie so nie. Wie van julle weet dat toe ek klein was, kon ek nie wag om te varkie aand nie. Weet julle wat is varkie aand? Om die hele dag deur te gaan. Hier's nou nog mense wat like van varkie aand. Varkie aand is jy gaan deur die hele dag en jy gaan stort nie. Dis varkie aand. En dalk die volgende dag. Wie weet, jy weet, mens weet nie hoe die volgende dag gaan loop nie. Dalk die volgende dag, as die eksterne motivering daar is, dalk sal 'n mens dan gaan bad, maar ag, wat as mens nie hoef nie. Wat nou? Weet? Wie van julle weet dat as my ouers nie vir my gesê het, Jan, jy moet nou gaan bad nie. Ek weet rarig nie of ek sou gaan bad het nie. Genuine, is blydness. Dit is omdat ek 'n seun is. Okay? Wie van julle weet dat ek weet ook nie of ek my tande sou borsel nie. Ek's rarig eerlik met julle. Ek het dit gehaat toe ek klein was om tande te borsel. Dit was nie vir my lekker nie. En ek weet nie of ek sou tande borsel as ek nie iemand gehad het wat my gemotiveer het om tande te borsel nie. Kan ek vandag vir jou vra, dink jy my ma bel my nog elke aand om my te vra, Jan, het jy jou tande geborsel? Nee, sy doen nie. Okay. Dink julle sy bel my nog elke week om te hoor of ek darm iets anders geëet het as Cocoa Pops? En as ek okay is, dink julle sy bel my om te hoor of ek gestort het en of ek darm skoon is en skoon in die bed klim? Dink julle dat daai goedjies nog gebeur? Nee, dit gebeur nie meer nie. Hoekom nie? Want ek het volwasse geword en daar sekere waardes wat my ma geleer het vir my wat gemaak het dat ek nou optree sonder om eers te dink. Wie van julle het al tande geborsel en dan is dit iets waarna jy nie eers dink nie. Dis net jou daaglikse rotine. As jy wakker word, het jy jou sekere rotine en as jy weer sien, is alles klaar, jy het tande geborsel, jy kan dit nie eens onthou nie, maar dit is so. Jy het dit gedoen, want dis rotine by jou. Maar wie van julle weet dat ek 'n eksterne motivering nodig gehad het vir dit om 'n interne motivering te word?
So baie keer as ek lewe volgens my externe motivering, dan is dit 'n bewys van my volwassenheid. Ek is 'n volwasse man, 36 jaar oud. Ek is 'n volwasse man, het nou sekere motiverings nie meer nodig nie, want dis deel van wie ek is. Ek het 'n groot besorgdheid in die koninkryk van God. Ek het 'n besorgdheid in my hart dat daar sekere kinders van die Here is wat hulle self volwasse noem, maar wat sekere dissiplines in hulle volwasse wandel van Christenskap nog nie eens onder die knie het nie. En eintlik is dit 'n teken van jou onvolwassenheid en nie jou volwassenheid nie. Ek het 'n besorgdheid binne my hart en ek het hierdie noudag het ek dit vir Pastor Tertius gesê. Ek het 'n besorgdheid in my hart dat die kerk van vandag, en eintlik moet ek meer verwys na die westerse kerk toe, want ek het nou so bietjie onlangs so bietjie meer te doen gehad met die kerk in Pakistan en in Indië. En julle sal verbaas wees vir hoe hulle kerk hou. Julle sal nie gaan nie. En hulle hou kerk 4 ure op 'n slag, 3 keer 'n dag. Elke dag, sonder daar's nie 'n rustyd binne nie. 4 keer per sessie, 3 keer 'n dag, elke dag. Met 'n generator wat net hier staan want die lead is nie lank genoeg nie. So jy hoor die brrr, terwyl die ou besig is om te preek en daar's nie een stoel nie en daar's nie een koelteboom nie. Dis in die son. Partykeer reën hulle papnat, maar hulle is daar. Ek het 'n besorgdheid in my hart dat die westerse kerk, ek is bang ons is besig om disippels groot te maak wat nie weet wat dit beteken om 'n prys te betaal nie. Ek is bang dat ons kinders van die Here besig is om groot te maak wat nie weet wat dit beteken om 'n prys te betaal vir die koninkryk, om nee te sê vir sekere goederes van die wêreld en ja te sê vir sekere dissiplines van God se koninkryk en vol te hou in daardie dissiplines nie. Ek het 'n besorgdheid in my hart. Rarig, groot. En hoor my mooi, eksterne motiverings is baie keer daar. Wie van julle weet dat jy vandag ekstern gemotiveer is deur klomp goeters? Dis waarop die wêreld strive, is 'n eksterne motivering. Die kans is baie goed dat 90, 95, dalk 100% van ons wat vandag in hierdie plek is, vanoggend op Facebook was. Of selfs op News24 of op een of ander sosiale media platform. En die goed wat jy daar sien, bepaal die goed wat in jou gedagtes aangaan, wat bepaal hoe jy gaan optree en goed wat jy gaan doen. Wie van julle weet dat toe julle hiernatoe gery het, was jy ekstern gemotiveer deur om hier te kom? Daar's byvoorbeeld 'n spoedlimietbordjie wat sê as jy in die dorp ry, mag jy 60 ry. Het julle al gesien waarop is mense bereid om te compromise in die dorp? Die oomblik as daar 'n 60 bordjie is, dan sal meeste mense okay wees daarmee om 80 te ry. Dit is oor die speed limit, maar dis nog steeds okay. Dis net 20 oor, maar dis nog steeds, dis daarom nie so vinnig nie. Weet, as iemand voor my inhardloop of as 'n kar voor my indraai, 80 is nog okay, ek sal kan breek. Maar 100, nee, Jesus, jy kan hom nie 100 ry deur die dorp nie. Luister, as jy oor die spoedlimiet is, dan is jy oor. Is dit nie vir jou interessant hoe ons sekere goeders as aanvaarbaar sien en ander as nie aanvaarbaar nie? Oor die limiet is oor die limiet. Die limiet het bepaal jou extern gemotiveer oor hoe jy bestuur het. Die kans is baie goed dat jy dalk by 'n robot aangekom het en daai robot se lig het jou extern gemotiveer oor of jy gery het en of jy nie gestop het nie. Wel, hopelik. Want ek sien deesdae is 'n rooi lig net 'n toegee teken hier in die dorp. Maar daar's seker goeders wat 'n mens extern motiveer. Die kans is baie goed dat sekere eksterne goed vandag in hierdie plek gemaak het of bepaal het hoe jou aanbidding gelyk het. Hoe hard die klank was, hoe warm dit is in die gebou, hoe lekker die koffie geruik het, hoeveel mense dalk langs en om jou is, wat se liedjies ons gesing het, of jy die liedjie geken het of nie geken het nie, hoe die stemme was die stemme vals of was die stemme op pitch geweest? Ons span is nooit vals nie, hulle is altyd
alles altijd daar. Dat die externe goed kon bepaal het hoe jou aanbidding gelyk het vandag. Of jy kan vandag gemotiveerd gewees het deur interne goed. Kom ons gebruik die kerk as voorbeeld. Jy stap hier by die kerk in en jy is intern gemotiveerd deur God se liefde om iemand te groet waarvan jy nie hou nie. Om iemand te groet wat jy nie ken nie. Jy is intern gemotiveerd om te aanbid, maak nie saak hoe die klank geklink het nie, maak nie saak wie die worship gelei het nie, maak nie saak wat se liedjies daar was nie, maak nie saak wat extern gebeur het nie, intern het jy oortuiging gehad om voor die koning van die konings te buig. Sien julle waartoe ek op pad is? Sien julle hoekom ek gelees het wat ek nou gelees het? Jesus sê, as jy my lief het, sal jy my gebooie bewaar. Ons interne oortuiging van ons liefde vir hom gaan maak of ons gehoorsaam gaan wees aan hierdie woord of nie. As jy 'n interne oortuiging het van wie hy is, van jou liefde vir hom, gaan dit bepaal hoe jou optrede gaan wees teenoor hom. Maar, in vandag se tyd het ons ongelukkig die westerse kultuur aangeleer, waar ons eerder daarna streef om mense gemaklik te hou in kerk, as wat ons hulle sal challenge. As wat ons hulle, in plaas van om nie 'n kompromie aan te gaan nie, eerder 'n kompromie aan te gaan, sodat die mense net kan kerk toe kom, want joh, jy weet, as het te warm is in die kerk, dan wil die mense nie kom nie, of as het kliphard reën buite, dan wil die mense nie kom nie. Of, selfs al het hulle geboek, en beteken dat iemand anders kan nie kom nie, want hulle het geboek, net so by the way. Baie keer, bepaal dit ons optrede. En ek het 'n probleem daarmee. Ek wil hierdie somme prontheid vir elke een van ons familielede sê, en as jy vandag 'n kuiergas is, wil ek dit vir jou ook sê. Ek het 'n probleem daarmee dat Christenskap cheap is. Ek het 'n probleem daarmee dat Christene nie bereid is om 'n prys te betaal nie. Ek het 'n probleem daarmee dat Christene convenient wil leef en convenient wil wees. Die hele wêreld se modus operandi is om jou gemaklik te maak. Het jy dit geweet? Dis waartoe tegnologie gaan. Tegnologie is daar om jou gemaklik te maak, om dinge vir jou so gemaklik en lekker as moontlik te kan maak. Dit is hoekom jy 'n skorrelgoedwasser het, want dit is nie lekker om skorrelgoed te was nie. So jy pak dit eerder daan, dis gemaklik. Dis hoekom jou selfoon sekere goeders doen, dit maak dit vir jou gemaklik. Dis hoekom die banke selfs nou na internet banking sekere funksies inbring wat nooit daar was nie, want hulle maak dit vir jou gemaklik. Jesus, ons wil net hê jy moet gemaklik wees. Kan ek vandag vir jou sê hier in Kruisenaarsie, ons wil nie hê jy moet gemaklik wees nie. Ja, ek wil hê jy moet so ver uit jou comfort zone uit wees as wat jy moontlik kan wees. Ek wil hê die Heilige Gees met jou so konvik, jou so stretch, dat jy hier uitstap en rarig iets sal hê om oor te dink, dat jy rarig iets sal hê om oor te ponder, dat daar iets in jou hart sal gebeur binnenin, dit wat jy hier ervaar, wat nooit op enige ander plek sal gebeur nie, juist as vol van die feit dat jy nie gemaklik is nie, dat jy nie convenient, dat het nie convenient is nie. Pas op vir convenient Christenskap. In Handelinge 2 sien ons die Heilige Gees is uitgestoor, daar is 500 mense eerstens daar en daar bly net 120 mense oor, 380 mense het gesê, nee wat, dis te veel vir hulle, hulle gaan nie meer wacht nie. 120 is daar, die Gees word uitgestoor, hulle praat in tale, 3000 mense kom tot bekering, word by die kerk bygevoeg en die woord van die Here sê aan die einde van Handelinge 2 en hulle het daagliks saam by die tempel by mekaar gekom en daagliks saam by mekaar se huise brood gebreek. Weet jy wat is die implikasie van hoe die geloof gelyk het daai tyd? Mense was daagliks in die kerk en hulle was daagliks in selgroepe gewees. En vandag is ons lucky as gelowiges een keer 'n maand in die kerk is. En nie, jy weet een keer 'n maand is 1 uit 31 uit. Waar hulle 31 uit 31 uit sal daar sou wees. Nee, maar dis convenient, daarom is die persoon daar, jy weet, daarom is hy daar. Ek het een probleem met waar ons Christenskap toegevat het. Ek het een probleem met die feit dat ons gebedsessies bestaan uit mense wat ons salaris betaal. En hier is my concern, dat as ons 'n gebedsessie wil lei, dat ons iemand 'n salaris moet betaal om daar te wees, en dat iemand nie net daar sal wees as gevolg van 'n oortuiging nie. Dit is vir my, by my 'n concern. Ek sal dit met julle eerlik waar voice.
Ek het laas jaar, het ek vir van die interns gesê, ek het 'n groot concern in my hart, dat as jy klaar is met hierdie internship, dat ons jou nie weer gaan sien nie. Raai wat, van hulle het klaar gemaak, ons het hulle nog nie weer gesien nie. Spreek van 'n mens se hart. Doen dit nie? Ek het 'n probleem daarmee dat mense Christendom cheap maak. Ek het regtig 'n probleem daarmee. Ek het 'n probleem daarmee dat ons motivering vir hoekom mense die Here moet aanbid verkeerd is. Ek het 'n probleem daarmee dat mense se motivering vir om jou hart vir Jesus te gee verkeerd is. Hoor mooi kerk, ons maak beloftes namens die Here wat die Here nooit gemaak het nie vir mense. En dan gee hulle harte vir die Here as gevolg van dit wat ons vir hulle gesê het, en dan gebeur dit nie so nie, en dan is hulle kwaad vir die Here. Want ons het mos nou gesê, as ek nou my hart vir die Here gee, dan gaan dit nou met my begin goed gaan, en ek gaan nou begin deurbraak kry, en die duivel gaan my nou uitlos, en nou is ek eweskielik beskermd, en wara, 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 en al hierdie beloftes, en al hierdie beloftes. Ons maak beloftes wat die Here nooit maak nie. Want ons voel, ons met die gospel verkoop. Want as ek nie die gospel verkoop nie, wie sal dit wil glo, Wie sal ooit Jesus wil ontmoet? Wie sal ooit na hom toe wil kom as ek het nie verkoop nie? Jy al gesien meeste kerke en ons doen dit ook. Ons is skuldig. Pastor Thys het vanoggend toe oor die worship gepraat het, toe gebruik hy die woord smeek. Ek smeek julle. Weet julle hoe verkeerd is dit om so te praat? En is niks teen hom nie. Dit wys jou die hart van waar ons mense is. Om mense te smeek om die Here te aanbid. Hallo? Waar is ons kerk? Dat ons moet die worship oopmaak met 'n skrifvers om die mense mindset reg te kry om God te aanbid. Come on, kerk. Dis nie kerk nie. Weet jy wie is hy? Weet jy wie is Jesus? Jy het geen motivering nodig as jy hom gesien het nie. Jy het geen motivering as jy in 'n verhouding staan met hom en weet wie die koning van die konings af. Niemand hoef my enigiets te sê sodat ek hom sal aanbid nie. Niemand nie, want ek weet wie is hy. Soveel mense te smeek nie. Of wat die mense deesdae gebruik, is hulle gebruik vrees. Het julle dit al gesien? Ons gebruik vrees om die mense in die koninkryk van God in te kom. Met ander woorde, ons gebruik 'n tool van die duivel om mense in God se koninkryk in te kry. Want julle weet dat God nie ons 'n gees van vrees gegee het nie. So weet julle, vrees is 'n gees. 2 Timoteus 1 vers 7. Daar rond, Timoteus. God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie. Vrees is 'n gees. En nou probeer ons vrees gebruik om mense in die koninkryk van God in te kry. Ek wil iets oorkom. As mense op sosiale media 'n prentjie sit van iemand binne in 'n vuur wat se tande kners en sê ons het julle gewaarsku. Wat? Rarig. So met ander woorde, ek moet jou bang maak vir die hel sodat jy Jesus sal liefhê. Dis dit hoe dit werk. Kan ek net vandag vir jou sê, niemand van ons gaan hemel toe omdat ons bang is vir die hel nie. Weet jy dit? Jy gaan nie hemel toe omdat jy bang is vir die hel nie. Jy gaan hemel toe omdat jy Jesus ontmoet het. Dis hoekom. En het jy geweet dat as vrees jou motivering is, dan gaan daai motivering nie meer daar bly na rukkie nie. En dit is hoekom die kerk dalk nie die God se vrees dra nie. Hoekom ons nie meer vreesagtig is vir die Here nie. Want ons is ingelok deur 'n valse vrees en nou weet ons nie wat dit is nie. Ons weet nie wat is die vrees van die Here nie. Ek was rarig op 'n stadium was ek bang geweest dat daar 'n bus is wat my gaan trap. Hoeveel pastore het jy al gehoor? As jy vanaand hier moet uitloop en 'n bus ry jou dood, waartoe gaan jy? Jy het al gehoor. Ek was baie bang geweest want iewers is 'n onbekeerde busbestuurder wat kan nie wag dat ek oor die straat loop nie. Nee, hy het reg vir my gewag. Ek was so bang geweest om oor die straat te loop. Wat se motiverings gebruik ons? Weet ons wie is Jesus? Weet ons wie is Jesus? Weet ons wat se prys het hy betaal vir ons? Weet ons hoe lief hy is vir ons? Het ons hom ontmoet? Ek wil van jou dag vir jou sê, as jy hom nog nie ontmoet het nie, gaan mense jou laat twyfel. Mense gaan jou laat twyfel as jy hom nog nie ontmoet het nie. Ons probeer die gospel so mooi of so scary klink dat mense hulle oortuiging sal gee. Jesus het gekom en hy het gesê, luister, geen bouer bou as hy nie die koste berekening het nie.
geen persoon wat mij volgt kan mij volgen als hij niet een prijs betaalt. Weet je dat Jezus dat gezegd? Weet je dat Jezus het niet één keer cheap gemaakt heeft? Of dat Jezus het één keer verkoopt heeft? Integendeel, mensen volgen hem en dan maken het zo moeilijk als moeilijk voor hulle om hem te volgen. En om aan te houden om te volgen. Want het is niet net een stupid keuze wat je maakt. Hier die keuze is een keuze van leven en dood. Dat is een belangrijke keuze. En jy beter die keuse maak vir die regte rede. Wie van julle is getrouwd met jou vrou of met jou man, maar die rede hoekom jy getrouwd is met hulle is eigenlijk vir hulle geld? Is dit die regte keuse? Die van julle wat nou nie geld het nie, is so, dankie toch. Ja, weet, my vrou is definitief nie vir die geld. Nie. Maar julle verstaan die keuse implikasie. Wat is die rede hoekom jy die keuse gemaakt het? Dat is altijd de rede, mens maak nie net die keuse nie. Hoekom moet jy jou hart vir die Here gee? Hoekom dien jy die Here? Hoekom is jy vandag hier in die kerk? Wat is jou rede? En weet jy wat, elke een van ons rede is al 10-10 in verskil, dit is fijn. My rede is ek het hem ontmoet in my laagste punt. En die oomblik toe ek in sy oë vastkyk, sien ek myself ontbloot en ek weet, hy weet van alles wat ek my hele leven voor gedoen het al. Hy weet van alles was niks weggesteek nie. En terwyl ek in sy oog kyk, sien ek liefde en ervaring. Hoe kan een mens ooit nee sê vir so iets? Vir iemand wat selfs al jou gedagtes ken en jou steeds lief het. Blaai saam met my na Johannes 14 toe. Is ek nog kort? O, gats. Te kort. Kijk, gaan ons? Ek het nog twee skrifverse oor, so moet nie waarin, ons gaan hem nog kap. Lukas 14, vanaf vers 25. Hoor gou hierso. En een groot menigte het saam met hom gegaan. So daar is baie mense wat vir Jesus volg op hierdie staan. Daar is mense achter hom aan. Hulle loop saam met hom. En hy het omgedraai en vir hulle die volgende gesê. Hoor hoe makkelijk maak Jesus dit vir hulle om hom te volg. Hoor gou hier. Sê, as iemand na my toe kom en hy haat nie sy vader en moeder en vrou en kinders en broers en sisters, ja, selfs ook sy eie leven nie, kan hy nie my disipel wees nie. Jesus maak het vir hulle so makkelijk. Hy is net soos, ja, haat jou ma, haat jou pa, haat jou vrou en jou kinders, en dan kan jy my volg, dan kan jy my disipel wees. Moet ek julle verduidelik wat hy daar sê, of is julle okay? Wat Jesus hier sê is die volgende. Hy sê, as jy jou ma of jou pa, of jou vrou of jou man, of jou kinders, of enige iemand liever het as wat jy my het, of eerste stel bo my, is jy nie waardig om my disipel genoemd te word? Moet ek net daar stop? Hoeveel van ons kom nie kerk toe nie, want ons kinders, het is moeilik met my kinders, en het, hoeveel van ons gebruik ons kinders een verskoning? Weet jou kind dat jy hom as een verskoning gebruik? En Jesus sê, as jy hulle meer lief het, kan jy my disipel wees. Nie. As jy hulle eerste stel bo my, kan nie my disipel wees. Nie. Jesus maak het vir hulle makkelijk. Hoekom voel ons dat het ons dit nodig het om het makkelijk te maak vir mense, as Jesus het nie eers doen nie. Hoor wat sê hy nog? En elkeen wat sy kruis nie dra en achter my aankom nie, kan my disipel nie wees nie. As jy nie goed in jou leven neerle nie, kan jy nie sy disipel wees nie. Nee, maar ek dra my kruis. So. Net so kruis. Ek kom een keer een maand kerk toe. Dis my kruis. My kruis is, ek kom een keer een maand kerk toe. Dis kruis wat ek dra. Ja, ek denk dis wat Jesus bedoel het. He. Hy sê dageliks. Een keer een maand is nie dageliks nie. Hy sê dat dageliks iets is wat ek kies, wat een inconvenience is vir my, maar ek kies dit omdat ek lief is vir hom. Dis wat hy hier sê. Sê, dis dagelikse keuse om te maak en te sê, wow, ek weet, daar is iets daarin in gelovig is om saam te bid, en die Bybel sê vir ons dat ons saam moet bid, so ek moet by die gebed uitkom, selfs al weet ek, och, ek het so baie werk, joh, vandag was so bezig gewees by die werk, en ek het soveel goed wat ek moet doen vanavond, maar ek weet, ek moet by die gebed uitkom. Het is 'n kruis wat jy dra. Maar nee, ons moet die mense net gemakkelijk hou. Ons moet hulle net
Dis okay, julle. Moenie som kom bid nie, die pastoor sal alleen bid. Dis fine. Die pastoor kan alleen in gesamentlike gebed wees, som met hom en die Heilige Gees en Jesus. Dis mos meer as genoeg. Wat twee of meer, die pastoor, die Heilige Gees en Jesus by mekaar is, dis fine. Moenie worry nie. So dit nie nodig dat daar nog mense kom nie. Hoor hierso, vers 28. Want wie van julle wat 'n toring wil bou, gaan nie eers sit en die koste bereken nie. Of hy die middele het om dit uit te voer nie, sodat as hy die fondament gelê het en nie in staat is om dit te voltooi nie. Almal wat dit sien, nie miskien met hom sal begin spot en sê, hierdie man het begin bou en kon nie klaar kry nie. Of watter koning wat optrek om teen 'n ander koning slag te lewer, gaan nie eers sit en beraadslag of hy in staat is om met 10.000 die een te ontmoet wat met 20.000 teen hom kom nie. Anders stuur hy 'n gesantskap as die ander een nog ver is en vra vredesvoorwaardes. So kan dan ook niemand van julle wat nie afsien van al sy besittings my disipel wees nie. Hoor julle wat sê Jesus hier? Hy sê, as jou besittings belangriker is as my te volg, kan jy nie my disipel wees nie. Nee, maar dit gaan nie, jy weet, by my besittings is nie vir my so belangrik nie, maar my visvangtyd, julle Sondag is wanneer ek visvang. Ek sal in die week 'n visser van Jesus wees, maar Sondag is ek 'n visser van vissers. Ek sal 'n visie gaan vang. En dit deer jou om soveel mense na die Here te lei as die visse wat jy vang op 'n Sondag. Deer jou. Maar die probleem is meeste van die ouens wat by die viswaters is op 'n Sondag, weet nie eers hoe om 'n visser van mense te wees nie. Hulle weet nie hoe om mense te vertel van die Here nie. Hoe gaan hulle weet? Hulle is dan nie eers in die kerk nie. Ja, want dis net, ja maar, jy weet, dis die enigste tyd wat ek het. Ja, dis nie die enigste tyd wat jy het nie. Dis die enigste tyd wat jy wil afstaan daarvoor. En om daar te wees. Jy sit vandag 100 mense, al 'n bietjie minder, want ons kinders in die kinderkerk, wat tyd afgestaan het om hier te wees. Ja, maar pastoor, ek wou boek, maar daar was nie meer plek nie. Ja, maar daar is vanaand plek. Ja, maar dit is in die aand, en in die aand wil ek nie ry nie, want dit is donker, maar jy ry om McDonald's te gaan koop in die aand. Want dit is donker. Of jy sal 4 uur of 3 uur in die oggend opstaan om see toe te ry, al is dit donker. Maar jy wil nie kerk toe kom nie, want dit is donker. Ok. Johannes, dis nou nie meer Jesus wat praat nie, so ons hoef dit nou nie meer so letterlik op te neem nie, dis nou net Johannes wat nou praat, ok? Johannes sê die volgende, in 1 Johannes 2 vers 15, hy sê, moenie die wêreld lief hê of die dinge wat in die wêreld is nie. Moenie die wêreld lief hê of die dinge wat in die wêreld is nie. Sien jy dat Johannes hier praat van eksterne motiverings, goed wat jou van buite af motiveer, die wêreld lief hê of dinge in die wêreld. 1 Johannes 2 vers 15. Hy sê as iemand die wêreld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Sjoe. Want alles wat in die wêreld is, en hoor gou hy noem 3 goeters. Hoor wat noem hy? Die begeerlikheid van die vlees, die begeerlikheid van die oë en die grootsheid van die lewe. Alles eksterne goed. Is nie uit die Vader nie, maar is uit die wêreld. En die wêreld gaan verby en sy begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, hy bly vir ewig. En die wêreld gaan verby en sy begeerlikheid, daai goed wat jy so begeer, daai goed wat jy so aan agter is, daai goed wat jy so graag wil bereik en so graag wil doen, dit gaan alles verby gaan. Niks van dit gaan bly nie. Niks. Hoe skryf Prediker, dis alles 'n gejaag na wind. Alles 'n gejaag na wind. Het jy al 'n hond sien sy stert jaag? Het jy al gesien hoe nutteloos is dit vir 'n hond om sy stert te jaag? Het jy al gesien as hy sy eie stert raakbyt?
Die oomblik as hy sy stert raak by, dan wil hy hom nou nie meer jaag nie, want dan kom hy achter, dit was seer. Wel, ek het ook al een hond gesien wat sy stert byt en dan hou hy net aan. So dit hang ook. Ek dink jy kry al twee sulke gelowiges. Daai gelowige wat sy stert jaag en byt en oor, okay, dit was hier die moeite werd. En daai gelowige wat sy stert jaag en hom byt en aanhou byt. En aanhou byt en aanhou byt en aanhou byt en aanhou byt. Familie, ek is so bewus van die feit dat die Heilige Gees, ons as 'n familie en hoor mooi, die kerk van Christus, die bruid van Christus, in roep tot 'n groter commitment vir wat hy wil doen op hierdie aarde, vir wat hy wil release op hierdie aarde, vir hoe hy sy koninkryk wil vestig op hierdie aarde. Vir dit wat hy wil doen, het ons nodig om 'n groter commitment te wys en sekere pryse te betaal, sodat dit sal gebeur. Ek ken nie 'n gelowige. Ek het nog nie 'n gelowige ontmoet nie. Dalk is hulle wat bestaan, maar ek het nog nie 'n gelowige ontmoet wat nie 'n begeerte het vir herlewing nie. Kom ek benoem dit anders. Wat nie 'n begeerte het dat 'n dorp Jesus sal ken nie. Ken jy so 'n gelowige? Het jy al so 'n gelowige ontmoet? Ek het nog nie. Ek het nog nie iemand wat homself 'n bloedgewaste kind van God wat regtig die koning ken vir wie hy is. Ek het nog nie so iemand ontmoet wat nie 'n passie het vir 'n dorp om Jesus te ken nie. Ek het nog nie. Het julle geweet dat daar nog nooit herlewing uitgebreek het sonder gebed nie? Nog nooit. Nie eens in Handelinge nie. Daar was 'n belofte gewees, maar hulle het gaan bid. Daar was 'n woord gespreek, maar hulle het gaan bid. Daar was herlewing, stem julle saam, 3000 bekeerlinge op een dag. Twee hoofstukke later sien jy 5000 mense wat nog bykom. Dit was 'n massive kerk gewees. Groot. Is herlewing. Maar daar was eers gebid. Ons noem onsself 'n huis van gebed. Ons smeek by ons mense om saam met ons te kom bid. Ons het 3 gebedsessies in 'n week, sodat mense saam met ons kan bid. Hoekom? Vir jou? Nee, nie vir jou nie, vir my. Nee, moet nie vir my kom bid nie. Hoekom moet jy kom bid? As gevolg van Jesus se begeerte vir ons dorp, dis hoekom ons jou uitnooi om saam te kom bid. Weet jy dat daar krag is in gesamentlike gebed? Weet jy dat ons geroep is om saam te bid? Jy is nie net geroep vir jou binnekamer nie. Anders kan jy net sowel daar bly. Jy is nie net geroep vir dit nie. Jy is geroep om in jou binnekamer te wees en in jou buitekamer te wees. Jy is geroep om saam met ander gelowiges te bid. Die kerk in Handelinge het dit so mooi voorbeeld gestel daarvoor. En is tyd vir ons as 'n kruisgenerasie om op te staan en te sê, Here, ek sal bereid wees om 'n prys te betaal. Ek sal sekere goeders neerlê om daar te wees. Ek sal sekere goeders neerlê in my eie lewe om seker te maak dat ek U dien soos wat U wil hê ek moet dien, nie volgens my convenience nie. Nie volgens wat vir my lekker is nie. Volgens dit wat U wil hê, volgens dit wat U verwag. Ek sal 'n prys betaal vir dit. Dis so belangrik. En ek bid dat Heilige Gees iets in jou hart sal wakker maak rondom dit wat nou gepraat word, want hoor mooi, die Here roep die bruid om op te staan. Openbaring 22 vers 17, die Gees en die bruid roep uit, kom Here Jesus, kom. Die bruid het 'n verantwoordelikheid om uit te roep na sy bruidegom, haar bruidegom toe. Ons het 'n verantwoordelikheid daarvoor. Dis nie net die Heilige Gees wat uitroep nie. Daar's 'n bruid wat uitroep. Dis nodig dat die bruid by mekaar kom om te kan uitroep. Dis nodig dat jy 'n prys betaal. Dis nodig dat jy God eerste sit bo jou familie. Dis nodig dat jy versekerde goederes nee sê wat vir jou 'n convenience is. Dis nodig dat jy die prys betaal sodat God se koninkryk gevorder kan word. Dis nodig vir jou om ja te sê vir hom en nee te sê vir die goed van die wêreld. Want wie die wêreld liefhet, kan my nie volg nie, sê Jesus. En ons kan nie op 'n plek wees. Ek kan nie, ek is jammer. As dit is wat julle wil hê, dan moet ons dalk 'n ander pastoor kry om die gemeente te lei. Maar ek kan nie 'n gemeente lei
vir convenience nie. Ek kan nie 'n gemeente lei vir hulle begeertes nie. Dit is vir my so belangrik om te doen wat belangrik is vir Jesus. Dit is vir my belangrik om te preek wat hy wil hê ons moet preek. Dit is vir my belangrik om die kerk te lei soos wat hy wil hê ons moet lei. Dit is vir my belangrik dat die kerk lyk soos wat hy wil hê die kerk moet lyk. Ek kan jou nie paai nie. Ek kan jou nie burpees uitslaan die hele tyd nie. Ek gaan nie jou veral nie as jy al 30 jaar die Here dien nie. Come on, dis tyd vir jou om op te staan. Dis tyd vir jou om sekere commitments te maak. Dis tyd vir jou om terug te kom. Lockdown het nou genoeg gesteel by jou. COVID-19 het nou al genoeg gesteel by die kerk ook. Luister mooi. Daar was 'n tyd gewees wat die kerk toe was en ons almal het begrip daarvoor en ons verstaan dit. En daar was 'n tyd gewees wat mense bang was vir hierdie virus en ek verstaan dit. En ek het klomp goeders om daaroor ook te sê wat ek nie gaan doen nie. Ek gaan julle dit spaar. Maar wat ek wil die volgende sê, as jy bang is vir die dood, het jy nog nie Jesus ontmoet nie. Dis tyd vir ons om op te staan en dis tyd vir ons om op te hou ja te sê vir die verkeerde goeders en nee te begin sê vir daai goed. Dis tyd vir ons om 'n kerk te wees. Dis tyd vir ons om te doen wat God van ons verwag. Dis tyd vir ons om te doen wat Jesus van ons verwag. Dis tyd vir ons om iets te doen in hierdie gemeenskap. Dis tyd vir ons om Middelburg vir Jesus te wen. Dis tyd vir ons om verby ons gemaksones te gaan en sekere pryse te betaal sodat Jesus gekensel word in hierdie dorp. En wie weet, dalk is daar iemand wat hel toe gaan omdat jy convenient is. Maar nou is ek weer besig met eksterne motiveringe. Hier is wat ek jou wil bring. Jesus het gesê, as jy lief is vir my, doen wat ek sê. Onderhou my gebooie. Wat se gebooie het Jesus gesê? Kom ek begin dit by die belangrikste gebod wat Jesus gegee het. Jy moet die Here jou God lief hê. Dis die belangrikste gebod. Jy moet ander mense lief hê soos jouself. En Jesus het gesê, hy het nie gesê, dis die tweede gebod nie, hy het gesê, en die tweede een is net soos die eerste een. Net so by the way. Dis wat Jesus gesê, dis een van sy gebooie, om hom lief te hê. As jy lief is vir hom, dan is jy daar. Toe ek agter haar aangevry het, hoef niemand hoef my te gemotiveer het, om kilometers en kilometers ver te ry om by haar uit te kom nie. Ek het nie verskonings gebruik nie. Selfs al het ek nie eens petrol in my Golfie gehad. Ek het so Velocity rooi Velocity Golfie gehad. So 'n nice Golfie gewees. Selfs al ek het nie petrol gehad nie, het ek 'n plan gemaak, het ek iets verkoop sodat ek petrol kry sodat ek na haar toe kan ry in Standerton terwyl ek in 'n man se toute is. Ek het gery na haar toe want ek was lief vir haar, verlief op haar. En ek wil vandag vir jou die volgende sê. Ons is nou hierdie jaar is ons 11 jaar getroud. Daar's nog steeds niks wat ek nie vir haar sal doen nie. Ek sal nog steeds goed verkoop om my kar vol petrol te maak om iets te doen vir haar. Hoekom? Want ek is lief vir haar. My liefde vir haar maak dat daar sekere goeders is wat ek neerlê en sekere goeders is wat ek nie doen nie. Hoe lyk jou liefde vir Jesus? Hoe respond jy teenoor jou liefde vir Jesus? Wat maak die liefde van Jesus wakker hier binne in jou hart? Okay, ek gaan nou ophou, anders gaan ek uit myself uit begin praat. Kom ek bid vir ons. Here, ek weet, dit wat ons nou gedeel het, is so naby in die hart. Here, ons sien soveel keer hoe u mense laat verstaan het wat se prys daar is om te betaal. Mense laat verstaan het dat ons nie geroep is vir 'n gemaksone nie. Dat ons nie geroep is vir ons convenience nie, maar dat ons geroep is om te doen wat in u hart is. En dit wat in u hart is, is nie altyd gemaklik nie, Here. Dit wat u van ons verwag, is nie altyd lekker volgens die vlees nie. But it's rewarding according to the Spirit. En hierdie bid ek, dat u ons as 'n familie, Heilige Gees, daag ons uit, convict ons vandag. Roep ons in as 'n familie om meer betrokke te wees, om 'n groter verskil te maak. Roep ons in as 'n familie om meer by die gebed uit te kom, om meer nee te sê vir goed van die wêreld, om en agter u hart aan te jaag. Here, help ons as 'n familie om u eerste lief te hê, voordat ek my man lief het, voordat ek my vrou lief het, voordat ek my kinders of selfs my ouers lief het, dat ek u eerste sal lief hê, en dat ek u eerste sal stel, en dat ek u belange eerste op my hart sal stel, nie my belange nie, nie my begeertes nie, nie dit wat vir my gemaklik is nie.
Heere, dit wat voor u belangrijk is, dit is wat ik bid. Maak dit wakker in ons hart, Heere, in ons levens. Ons as 'n kruisnarrasie familie, sal 'n familie wees, Heere, wat achter je hart aan is. Wat u sal aanbid in gees en in waarheid, wat u sal aanbid vir wie hy is, vir wie u is. Ons sal nie compromise op ons aanbidding vir u nie, Heere. Ek wil sê wat David sê, we will become even more undignified in this. Holy Spirit, make us bold in our worship. Make us bold in our lifestyle. Make us bold in how we respond to you. Geef ons 'n boldness wat ander mense sal laat skaam kry, Heere. Geef ons 'n boldness wat ander mense sal inspireer. Om ook sekere keuses te maak, om ook sekere pryse te betaal. Maar help ons om uit hierdie westerse mentaliteit uit te gaan, hierdie westerse kultuur uit te gaan. En dat ons al weet, wow, dit is so groot voorreg om saam te kan wees, dit is so groot voorreg om in 'n kerk te kan wees, dit is so groot voorreg om saam corporately u te kan aanbid, vir wie is, dit is 'n voorreg. Here, mag ons weet wat belangrik is vir u. Heilige Gees, net u kan dit vir ons wys. Wys ons wat belangrik is vir u, en ons weet wat vir u die mees belangrikste is, is dat ons u sal lief hê. Dat ons u sal lief hê, dat ons ander sal lief hê, dat ons onsself sal lief hê, en Here dan, dat ons disippels sal maak. Dit is in u hartsbegeerte. Maar leer ons meer, Here, wys ons meer. Dit is my gebed, maak het wakker in hierdie familie. Ons is moeg gespeel, ons is moeg kerk gespeel, ons is moeg stupid verskonings maak. Here, ons soek meer en meer en meer van u. En ek bid, Lord, that you would respond to this. In Jesus' name. Amen. Amen. Familie, ek gaan oorgee aan Pastor Tarsus, maar terwyl hy opkom, wil ek vir jou sê, dit is so belangrik vir jou om in gemeenskap te wees. So as jy nog nie in 'n life group is nie, kom in 'n life group. Dit is belangrik. Dit is waar die versorging van ons gemeente plaasvind. As jy in 'n life group wil wees, vul 'n kaartjie in daar agter of sit jou naam in op in die toonbank by die boek daar agter of gesels met Pastor Tarsus en dan verbind ons jou met 'n life group. Weet julle dat ons Dinsdae aande life groups het en dat daar meer mense in ons life groups is wat ons op 'n Sondagoggend hier kan gather op hierdie oomblik. Wat amazing is. Kom in 'n life group. Dit is so belangrik. Okay. Thanks my boeta. Sai, goeiemôre julle. Vertrou dit gaan goed met julle. Ek weet nie van julle nie, maar ek wil vanmôre net 'n groot, vet, juicy, lekker amen sê op die woord. Ek moet al baie dankie vir die woord vanmôre. Ek dink dit is ons nie net gebless nie, maar ons regtig gestretch en ek het die voorreg om vanmôre sien of twee afkondigings met ons te deel. En ek voel ek myself keer, want ek gaan ook begin preek. As ek net so na hom luister, wil ek ook net preek. Maar ek wil wel hierdie gedagte deel. Jy weet, hoe Jesus gesê, tel op jou kruis, dit is nie bedoel nie om jou nek nie. Hy het nie gesê, dis daai prys wat jy moet betaal om daai enetjie te kry nie. Hy het bedoel, daar is iets in jou lewe wat neergelê moet word. En daar is geleentheid, hoor my mooi vanmôre, daar is vir ons geleentheid, wanneer ek nou die program vir die week met julle gaan deel, is daar soveel geleenthede vir jou om jou kruis op te neem. Dis amazing. Hier is 'n gemeente wat vir jou geleentheid gee om te kom bid. Hier is 'n gemeente wat vir jou geleentheid gee om iets te doen, 'n praktiese ding. Stefan het verlede week so 'n bietjie gesels oor kaartjies wat daar agter by die infotoonbank is. En ek wil jou vra, as jy uitloop, niks keer jou om sommer 30 van, okay, ja, dalk nie 30 nie, maar vat so 10 van hulle. En gaan gee dit vir mense. As jy nie weet waarvan ek praat nie, dis kaartjies wat daar is sodat jy dit kan uitdeel vir mense wat op straat woon, wat geen inkomste het nie. Wat dalk verslaaf is in dwelms, en dalk is dit jou verskoning, hoekom jy nie wil saai nie, want dis nie goeie grond nie, en watse goeders ook al. Luister, die grond is nie jou verantwoordelikheid nie, wat in jou hand is jou verantwoordelikheid, en jou gehoorsaamheid aan God is jou verantwoordelikheid. En daar sit ons vir jou iets, want jy sê ook, ek het nie iets om te gee nie, daar, so ons sit vir jou iets in jou hand, wat jy kan gee, en mense kan uitnooi om deel te wees van iets spesiaals, waar hulle Jesus kan ontmoet, die Jesus waarvan ons net hier gehoor het, waar ons hulle kan natuurlik mobiliseer, maar, ek dalk die volgende net sê, ons moet versigtig wees om nie op die plek te kom waar ons where we trade in the comforter for comfort nie. Ons is veronderstel om hom persoonlik te ken en partykeer gaan dit ons ongemaklik maak. En so
hoor my, vir van ons klink het so zwaar en moeilijk, maar dit is iets om voor opgewonden te raak. Daar is een joy daarin. Jesus het die kruis in deur voor de joy set perform. So daar is joy in die neerleef van sekere dinge. En so ek wil een beetje met jou deel net wat hierdie week gebeur. Natuurlijk het ons vanavond ons twee ek wil sê dienste, die ene keer wat natuurlijk by Cappuccino's gebeur, en die ander ene hier. So Cappuccino's in vind plaas, the gathering is 6:30, en dan hier by die kerk, Sunday sessions, om mijn pastor Jan begin 6:00. So vir die wat geregistreer het, nog nie, opgeleid dat die tijd verander het nie, 6:00 vanavond hier by die kerk, en dan natuurlijk 6:30 by Cappuccino's, is ons twee vir hierdie sondag. Dan wil ek net noem, maandag begin ons, morgen begin ons natuurlijk vroeg met die manne. So manne, as jy nog nie by so 'n bijeenkomst was nie, gaan het elke week vir jou sê, jy mis eerstens uit, en jy het die geleentheid om saam met ander manne te bid, en regtig die aangesig van Jesus te soek, so dat jy in die week die verskil kan gaan wees in die stad, wat hierdie stad nodig het. En so, ons kom met mekaar so paar minute voor 6, drink lekker koffie saam, ons kuier saam, ons bid saam, ons worship saam, ons hoor woord saam, is net 1/2 uur lang, en dan stuur ons jou in die wereld, en om 'n verskil te gaan maak. So maak seker jy is lekker vroegies, op drink 'n koffie saam. Dames, as jou man al vir 3 weke in die gras gesny het nie, nee, as hy nog nie gedoen het, as hy nog nie die venster reggemaak het nie, die lightbulb verander het nie, hy is nog nie, dan hoor hy dalk nie Heilige Gees se stem saam met jou stem nie, so stuur hom dalk manne toe, miskien hoor hy hoe Jesus vir hom sê, doen wat jou vrou jou so mooi gevra het, so mama, asseblief, vra vir papa, kom asseblief manne toe, ach toe, miskien hoor jy Jesus se stem as jy nie myne wil hoor nie. Reg, ek grap somme. Ok, so dis morgenoggend 6:00, en dan morgenavond begin ons eerste gebedsessie vir die week. Pastor Jan het net genoem, ons het 3 gebedsessies elke week. Al drie is vir 2 ure lang. As jy net vir 10 minute kan kom, dis reg. Kom vir 10 minute, kom vir 5 minute, maar maak seker is hierso. So morgenavond tussen 6 en 8, en dan dinsdagoggend tussen 6 en 8 die oggend, en dan woensdagmiddag om 12 uur die middag tot 2 uur die middag, bid ons saam. Die sessies verskil elke week so klein bietjie, maar die punt is, ons bid saam. Ons wil jou regtig nooi, kom bid saam met ons. En dan, dinsdag, het ons live groups. Pastor Jan het net genoem ook, maar ons het live groups, elke dinsdag, verskillende live groups, wat reg oor die stad by mekaar kom. En as jy iewers wil inskakel by een, sit jou naam op. As jy gesin het, wat wil inskakel, of jy is een enkel lopende persoon, wat wil inskakel, sit jou naam daar achterop, asseblief, gesels met ons. Ons wil graag hier met ingeskakel wees by een live group. En dan ook dinsdagaande is ons young adults, hier by die kerk. Maak seker, as jy een jong volwassene is, dis nie ouderdom van 19 tot, ach, kom ons maak het 75, as jy jong voel, Dan kan jy gaan. As jy jong voel en jy wil daar wees, hulle is 6:30 hier by die kerk, kom hulle by mekaar, hulle het 'n awesome tyd. En dan woensdag is het #Route, dus ons tienerbediening. Daar is hy. Great, dankie Bernard. Bernard is opgewonde daar oor. So jy is welkom om die tieners te stuur, 6:30, elke woensdag is hulle hierso. En dan volgende naweekse dienste, net een vinnige afkondiging, hier is belangrik. Ek weet, ek gaan hierdie starig sê, gaan wacht dat allemaal vir my kyk. Okay, volgende naweek is 'n lang naweek, wat beteken ons het nie sondag aand enige dienste nie. So asseblief let op, volgende sondag aand het ons nie Sunday sessions hier by die kerk of by Cappuccino's The Gathering nie. So as julle sien die registraties vir dit is nie oop nie, dis hoekom, maar onthou die week daarna gaan het normaal aan. So asseblief let op, maar ons diens om sondagoggend vir nog steeds normaal plaas, julle moet vir dit asseblief registreer. As jy gewoonlik, jy is dalk op livestream vanmôre, omdat jy dalk, jy weet, na vanaandse sessies toe kom, miskien is dit jou ritme, volgende week is nie daai geleentheid nie, soos jy by een van die oggenddienste wil wees, of die oggenddienste wil wees, maak seker die registreer asseblief vir dit. Reg, dan, my gunsteling deel van die diens, jylle soos, ja, natuurlijk, dis jou gunsteling deel van die diens, want jy is een pastoor, die pastoor wil net praat oor geld, ja, grap sommer, dis my least favorite deel van die diens, maar, ek wil vanmorgen vir ons een skrifgedeelte lees, wat ek vir die interns gedeel het hier in die week. Ons het bietjie gesels oor finansiële gezondheid met hulle oor in hierdie week. En ek het een interessante skrifgedeelte daar by Rick Warren opgetel. Hy het dit eindelijk gedeel en ek wil het vanmorgen met ons deel. Wie weet vanmorgen dat jou finansiële gezondheid vir God belangrijk is? Hy wil hier met in elke area van jou leven gezond wees. En jou finansiële gezondheid is verseker ook so. En hy lees een skrifgedeelte wat ek moet eerlijk wees. Ek het dit nog nooit ooit so raak gelees nie. So ek wil vir jou iets lees oor jou tiende vanmorgen. Julle klink baie opgewonde. Amazing.
Woehoe, nog een pastoor, dan is hy. So, Deuteronomium hoofstuk 14, vers 23, die tweede gedeelte van die vers, sê iets baie speciaals, hoor hierso. Ek gaan die hele gedeelte lees, maar hoor hierso die tweede helft specifiek. Bring this tithe to eat before the Lord, your God, at the place he shall choose as his sanctuary. This applies to your tithes of grain, new wine, olive oil, and the firstborn of your flocks and herds. So jylle soos, oh, gelukkig het ek nie een plaas nie. Okay, dis nie waarvan hy praat nie. In die tyd, waar die Bybel geskryf is, was dit jou rykdom gewees, okay, so jy, of jy nou plaas het of nie, dis vir jou. En hoor hierso. The purpose of tithing, pastoor, hoekom moet ek tiende gee? Hoekom moet ek tiende gee? The purpose of tithing is to teach you always to put God first in your lives. Weet jy, dis nie een natuurlijke, spontane ding wat gebeur, dat jy God eerste plaas in jou leven nie? Jy moet leer hoe met te doen. Hoe leer ek om dit te doen, pastoor? Ek weet nie om die Here eerste te plaas in my lewe nie. Jy sê dit vir jou, great news. Hier, tweede gedeelte van vers 23 sê, the purpose of tithing, kan ek jou vraag vanmorgen, hoekom denk jy betaal die tiende? Van julle soos, nee, dis een toets. Dis een toets, ek skryf een toets elke maand. Snert man, as dit een toets is, is dit vir iemand baie specifiekse toets. En dis nie vir die mens nie. God sê, beproef my hier. Toets my hier. As die tiende vir enig iemand een toets is, is dit vir God een toets. Dis die enigste ding wat God sê vir jou, toets my. Die enigste ding. So as dit iemand toets, is dit God. Dit toets jou nie. Dit leer jou. As jy, hoor mooi, as jy toets kan voor jy geleer het, het jy probleem. Hierdie leer jou. As jy nie weet hoe om God eerste te stel in jou leven nie, het vir jou great news. Het sê hier so. The purpose of tithing is to teach you always to put God first in your life. Ja, maar hoe werk het? Maak nie saak nie, dit werk. Het werk. Want nou wil ons die lering ook wegredeneer. Ek wil weet hoe. Okay, dis hoe. Nee, maar hoe werk dit dan? Nee, ek het jou nou net gesê hoe dit werk. Dit is redelijk eenvoudig. En hoor my familie, ek weet ek maak licht daarvan, maar kan ek vir julle so sê, om te kan gees veronderstel om een van die joys van ons levens te wees. En dan kom het nog met 'n les ook. Dit leer ons om iets te doen, prakties, om God eerste te stel in my lewe. Ek dink dis iets wat ons allemaal kan leer. Allemaal van ons. Maak jy saak, hoe lang jy Jesus dien nie, ons allemaal kan groei in hierdie manier. En dit leer ons elke liewe keer to always put God first. So, terwyl julle so opgewonde is, wil julle saam my staan nie, asseblief. Ek wil saam met julle bid, en ek wil vir jou vraag, dat as jy uitbeweeg vanmorgen vir die ons wat livestream, ons bankpersoon daar sal op die skerm, op jou skerm verskyn, maar as jy hier is vanmorgen, daar is een geleentheid vir jou, is emmerkies hier voor, en dan op pad uit op jou rechterkant, daar by die infodesk, waar jy natuurlijk uit blaadjies ook gaan vat, nee, om vir die ons uit te deel op straat. So, ons vraag nie net vir jou nie, ons gee ook vir jou. So, ons gaan vir jou bid vanmorgen.